Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Ons het nou oor iets gesels waaroor ek natuurlik niks weet nie en dit is plantvoeding, maar Jaco Maree, hy weet alles daarvan. Hy is die besigheidsbestuurder van plantvoeding by Laveld Agrochem. Jaco, goeiemôre, baie welkom. Hallo Dawie, lekker om hier te wees. Praat oor plantvoeding. Nou, hier is 'n ding wat bekend staan as biostimulante wat tydens die produksie van landbougewasse gebruik word. Wat op aarde is dit? Wel, Dawie, mens kry natuurlik jou gewasbeskerming aan die een kant en jou gewone kunsmis aan die ander kant. So biostimulante is nogal 'n taamlike nuwe tegnologie, produkte wat help om plante beter te laat groei. Kan ook stresfaktore verminder, grondeienskappe verbeter. Dis produkte wat in Suid-Afrika gereguleer word as groep 3 misstowwe, so dit moet geregistreer wees. En afhangende van die data wat jy aan die registrateur bied, kan jy sekere meldings maak rondom wat jou produk kan doen daar buite. Die groot ding is net dit mag nie plaagbeheer wees nie. Dis produkte wat nie plaagbeheer eienskappe het nie. So dis 'n gereguleerde tipe. Dit is 'n gereguleerde. So hierdie biostimulante dra dit dan nou by tot gewasproduksie. Produseer die plante nou baie meer? Wel, dis die plan, want dit is produkte wat regtig plante kan help met groei of nutriënte verwerk. Dit kan die grondomgewing verbeter. Selfs sekere produkte kan lei tot 'n verminderde impak van omgewingsstres. Nou daar's verskriklik baie tipes biostimulante, afhangende van die tipe middel wat dit is, kan dit 'n spesifieke funksie hê. Jy kry produkte wat lewendige mikroorganismes in, dit is amper so probiotika vir plante. Daar's produkte wat aminosure, seewiere, kelpe, ekstrakte, allerlei tipes middels het en afhangende van die tipe produk en waar jy hom posisioneer, kan jy 'n sekere voordelige effektiwiteit op die plant kry. So daar's 'n wye verskeidenheid redes hoekom produsente in biostimulante moet belê. Dit is en ek dink Suid-Afrikaanse produsente is half in dieselfde bootjie as produsente reg oor die wêreld. Ja. Daar's hierdie enorme verwagting van produsente om meer te vervaardig met minder hulpbronne. En biostimulante is maar net een van die stukkies gereedskap wat 'n ou kan toevoeg om by daai doelwit uit te kom. Nou om daar by daai doelwitte uit te kom, wat moet mense in gedagte hou om die beste resultate te kry as jy dit gebruik? Eerstens wat uiters belangrik is, dit moet 'n geregistreerde biostimulant wees. Wees baie waaksaam teen ongeregistreerde produkte en aanbevelings. Dit is die minimum vereistes wat jy dan kry in terme van veiligheid, effektiwiteit en werking. Die ander ding ook is maak gebruik van 'n vennoot soos Laveld Agrochem wat die kundigheid het om by te dra met hierdie produk. Jy lê nou die klem op die geregistreerdheid van die produkte. So beteken is daar gevaar in verbonde ergens? Nie gevaar nie, maar ongelukkig ongeregistreerde middels kan dalk nie werk nie en dan spandeer die produsent geld wat so noodsaaklik is in die produksieprogram. Baie interessant. Jaco Maree, besigheidsbestuurder plantvoeding Laveld Agrochem. Baie dankie dat jy by ons 'n draai gemaak het. Dankie. Ja, tegnologie, né? Is wonderlik.